Goeiemôre en welkom by Midoggend hier op Groot FM 90.5. Die nuwe arbeidswetgewing het op 4 September 2025 in werking getree en dit vervang vorige kodes oor ontslag en aflegging. Nou, hoewel baie van die kode dieselfde gebly het, is daar tog 'n paar belangrike veranderinge en verfynings as te ware, wat ook groot implikasies het vir werkgewers en werknemers. Om ons meer hiervan te vertel en lig te werp op van die kernpunte en praktiese implikasies, gesels ons vandag met Jaco Swart van NIASA, werkgewersorganisasie. Goeiemôre Jaco, baie welkom. Goeiemôre, dankie. Ek dink ons moet dalk sommer met die deure in die huis val. Wat is die grootste veranderinge wat hierdie nuwe kode, hy staan bekend as die Code of Good Practice Dismissal, inhou teenoor vorige kodes? Ja. So, die groot verandering is dat dit net 'n bietjie duidelikheid gee. En te sê net van die staatsproses, dis nie noodwendig wetgewing hierdie per se nie, dis 'n kode wat uitgereik word in terme van die wet op arbeidsverhoudinge. So dis 'n riglyn. Maar bygesê, hierdie tipe riglyne word deur die howe opgeneem en hulle baseer hulle uitsprake op dit. So by wyse van regspraak word dit éventueel dan nou maar wet. So dit is wat eintlik maar gevolg moet word of verwag gevolg moet word. So daar word nou groot gewag gemaak van die veranderinge in terme van klein besighede en dat dit nou maklik is vir klein besighede om mense ontslae te raak. Dis nie werklik die geval nie. Al wat hierdie nuwe kode doen is om eintlik maar half te kodifiseer wat die afgelope 20 jaar die praktyk was. Ons staan reeds in ongeveer 1995 toe die wet op arbeidsverhoudinge die eerste keer gepubliseer is, begin wegbeweeg van hierdie kriminalistiese model in arbeidsverhoudinge na 'n meer wat 'n fairness model toe. Dit is ontslag billik. En reeds toe het ons al wegbeweeg van baie formele prosedures by 'n ontslag of by disiplinêre prosesse. So dis nie 'n nuwe konsep nie. Dis eintlik maar net 'n clarification van goed wat al reeds in die plek was. So hierdie beginsel dat werkgewers, nie net klein werkgewers, 'n verskriklike formele proses moet volg voordat hulle 'n werknemer kan afdank, is nie korrek nie, dit is modies, is baie oudmodies. Al wat eintlik verwag word nog altyd is dat die werknemer moet in kennis gestel word van wat die klagtes teen hom is, geleentheid gee om voor te berei en geleentheid gee om sy kant van die saak te stel. En dis dit. My kollega Tanya is ook hier in die ateljee. Jaco, ek dink sy het ook 'n vraag. Jaco, so hierdie kode plaas meer klem op riglyne rondom ontslag vir wangedrag. As jy na dit kyk, watter aspekte staan spesifiek vir jou uit? So rondom wangedrag wat jy moet in ag neem eintlik met enige ontslag is dat enige ontslag het twee bene, prosedureel en substantief. So prosedureel is die manier waarop jy dit doen. So wat ons nou bespreek het, jy moet vir 'n persoon kennis gee, jy moet geleentheid gee om sy saak te stel ensovoorts. Hoef nie formeel te wees nie. Substantief gaan oor die rede vir die ontslag. Met ander woorde, was daar 'n reël, het die persoon die reël oortree, was die reël belangrik, is die reël van tevore streng toegepas, hoe ernstig is die oortreding en die skade, en wat is die gepaste sanksie. En daai goed het nie verander nie. Dit is nog altyd so. So die probleem, ek dink die persepsie wat nou geskep word is dat klein werkgewers nou net luk raak van mense ontslae kan raak. Dis nie die geval nie. Op die ou end is dit nie die werkgewer se besluit of sy redes hoekom hy dink die sanksie van ontslag is redelik wat saak maak nie. Dis wanneer daai dispuut by die CMA kom en daai kommissaris as 'n onafhanklike persoon sy mening is dat belangrik is, nie die van die werkgewer nie. So werknemers van alle groottes moet nog steeds seker maak hulle het gegronde redes om van hierdie persoon ontslae te raak, anders gaan hulle pak saak kry by die CMA. Is goed dat jy dit so mooi uiteensit, Jaco, want ek was ook onder die indruk dat dit nou vir kleiner organisasies dit makliker maak om mense af te lê sonder goeie of grondige redes. So dis my baie goed dat jy dit so mooi verduidelik. Ek is sommer nuuskierig, hoe verander hierdie hersiene riglyne oor onbeskermde stakings, ook die manier waarop werkgewers met sulke situasies moet omgaan? Dit het nie verander nie. Dit is altyd die geval gewees van jy moet persone in kennis stel dat hulle besig is met 'n onbeskermde staking, jy moet hulle ultimatum gee om terug te kom, geleentheid gee oor hoekom hulle die staking deelgeneem het, en dan moet jy 'n verhoor volg, soos met enige ontslag. En dan is daar al die redes wat in ag geneem het voor die ontslaan, soos
het hulle probeer om te voldoen aan die bepalings van die wet voor hulle uitgegaan het, en wat was die optrede van die werkgewer wat veroorsaak het dat hulle uitgegaan het op die staking. Dis goed dat in ag geneem moet word voor jy besluit of jy ontslaan of nie, maar dit is nog altyd die geval, was ook in die ou kode so gewees. So wat sou jy sê is die belangrikste punte wat werkgewers moet verstaan oor die nuwe riglyne? Ek dink die belangrikste punt is meer bewusmaking wat my aanbetref. Ek dink baie werkgewers is nie bewus daarvan dat hulle nie so 'n formele proses hoef te volg by 'n ontslag nie. En ek praat van wangedrag, operasionele vereistes en daai van goedheid formele prosesse. Wat wange aangetref, dis nie nodig om so 'n streng formele proses te volg nie. Maar hulle moet 'n baie spesifieke rede hê of 'n goeie rede hê om te ontslaan. Ek dink baie werkgewers, omdat hulle nie bewus dat 'n formele proses nie nodig is nie, het in hulle kontrakte en in hulle beleide baie streng prosedures voorgeskryf vir hulle. En die probleem met dit is hulle is nou kontraktueel gebind. So hulle moet daai goed volg tensy hulle dit verander, ongeag van wat die wet sê en wat die riglyne sê, of hulle het 'n kollektiewe ooreenkoms gesluit met 'n unie wat sê okay, in geval van dissipline moet die volgende stappe gevolg word. Jy's gebind daaraan. Jy kan nie afdwaal van dit dood eenvoudig omdat die riglyn sê jy hoef nie sulke streng formele vereistes te volg nie. So indien werkgewers sulke goed in plek het, weet is ons voorstel raak van ontslaa, want jy skep vir jouself kontraktuele verpligtinge wat nie nodig is nie. Dankie Jaco, dankie dat jy by ons aangesluit het. 100%. Miskien 'n laaste punt, net natuurlik 'n ding wat 'n bietjie moeilik gaan wees, is hierdie riglyn sê nie vir ons wat is 'n klein besigheid nie. Daar's geen definisie nie. So hoe moet ons dit nou bepaal? Wie mag nou en wie mag nou nie maklike prosedures volg nie. So dit gaan dalk bietjie van 'n melekie word in die interpretasie van die ding. Dankie Jaco, sal met 'n volgende geleentheid dalk oor so 'n onderwerp kan gesels. Baie sterkte en dankie ook vir die werk wat julle doen om werkgewers te beskerm. Baie dankie. Dis Jaco Swart van NIASA wat by ons aangesluit het. Jy luister na Groot FM 90.5.